Goed, ons gaan nou aan, want van hierdie videokie gaan ons dan nou aangaan van transactie nummer 10 af. Dit is een opvolgvideokie op ons financiële state van vennootskappe. Goed, hierdie transactie is ook een nieuwe deelkie van die werk wat bygekom het hierdie jaar. Dit is voorsiening vir oninbare skulde en dan ook die voorsiening vir oninbare skulde aansuivering. Goed, nou, hulle sê vir ons eerstens net dat die skuld van R Reitz van R150 moet afgeskryf word. Dis nog laas jaar se werk. Dit is een gewone oninbare skulde. Haal uit by debiteure, maak oninbare skulde meer. So hulle skryf sy skuld nou af, hy gaan hulle nooit betaal nie. Kom ons handel sommige gou hierdie eerste deelkie af en dan kom ons by die voorsiening vir oninbare skulde. Goed, nou ek het hierso sommer die debiteure controle rekeningkie gevat van laas keer, om daai R800 net in acht te neem. Dit het nou niks met hierdie oninbare skulde eerste deelkie van die oefening te doen nie, maar ons moet in acht neem dat ons alles wat met debiteure controle gebeur het tot dusver in acht moet neem wanneer ons by die voorsiening vir oninbare skulde kom. Goed, so nou sê ek vir jou dat daai R150 van daai R Reitz moet dan nou hierso gekrediet word, sodat ons dit aftrek van die saldo. So op die oomblik is R Reitz se skuld ingesluit in hierdie saldo. So ons moet dit hier gaan uithaal en as ons dit daar gaan krediet het, gaan ons oninbare skulde dan nou hier gaan debiet. En nou kan jy sien dat die oninbare skulde se saldo is 'n debiet saldo. So met ander woorde, jy gaan dit by oninbare skulde gaan tel en hierdie enetjie gaan jy gaan aftrek by debiteure by nota 5. Hierso het ons dan nou die oninbare skulde. Dis plus R150 hierso. Daai transaksie is dan nou nommer 10. Dan nota nommer 5 by handelsdebiteure. Gaan ek ook dit gaan minder maak met R150. Goed, nou as ons dan nou gaan kyk wat is ons waarde van ons debiteure op hierdie oomblik. Dit was ons saldo gewees. Dan het ons hierdie by gaan tel en ons het R150 gaan aftrek. Goed, so nou het ons hierso saldo by die debiteure van R6050. Nou, hulle het vir ons gesê dat ons voorsiening vir oninbare skulde moet aansuiwer tot 5% van die handelsdebiteure. So, met ander woorde, dit is ons nuwe saldo van die handelsdebiteure. So, ons gaan 5% van daai bedrag gaan uitwerk en dit is wat die voorsiening vir oninbare skulde dan nou moet wees. Dit gee vir ons R302.50. Maar ons gaan dit afrond na R303 toe, net om nie met sente te hoef te werk nie. Goed, so kom ons gaan kyk, wat is die voorsiening vir oninbare skulde huidiglik? Goed, so soos ons verduidelik het al voorheen, voorsiening vir oninbare skulde is 'n negatiewe bate. OK? Dit is nie mense wil dink is 'n las omdat dit 'n kredietsaldo is. Maar ek sien dit soos wat opgelope waardevermindering eintlik 'n negatiewe bate is en nie 'n las nie. So is voorsiening vir oninbare skulde iets wat teen my handelsdebiteure staan wat eintlik 'n bate is, okay? Want hierdie is die hoeveelheid mense wat moontlik ons nie gaan betaal nie, okay? Goed, so ons gaan nou gou identifiseer, dit is wat ons saldo huidiglik is, en ons moet dan nou gaan identifiseer, die bedrag waarna toe ons het moet aansuiver, is dit meer as wat die saldo huidiglik is, of is dit minder? So, daai bedrag is groter as wat die saldo nou is. Dit beteken, ons moet die addisionele deelkie nog gaan verder aansuiver. So, en dit is 'n totaal van R93.
So ek moet 'n verdere R93 eintlik las of negatiewe bate erken om hierdie aansuivering te laat gebeur. En dit gee ons eintlik net 'n aanduiding dat ons debiteure is bietjie meer seker as wat dit laas jaar was op hierdie punt van die jaar. Goed. So dit beteken dat my voorsiening vir 'n inbare skulde aansuivering gaan dan nou hier gedebiet word. Goed, hierdie is my inkomste staat se aansuivering of been van dit en hierdie gaan in nota 5. In 'n nota 5 gaan trek mens dit van handelsdebiteure af. Ek gaan nou vir julle wys. Goed. So hierdie 93 moet daar gaan bytel en dan wat dan nou tegnies in totaal van handelsdebiteure afgetrek word, maar dit sal ons daar so doen as ons daai afsluit. En hierso het ons dan nou voorsiening vir ons inbare skulde aansuivering wat nou 'n uitgawe gaan wees. Hoekom weet ek is 'n uitgawe? Want ek moes hom gedebiet het. Sodra jy vir voorsiening vir 'n inbare skulde moet gaan debiet, dan beteken dit is 'n uitgawe. En dan as jy voorsiening vir 'n inbare skulde aansuivering moet gaan krediet, is dit 'n vir jou inkomste. Gestel die bedrag was nie 200 of was nie R303 nie. Gestel die bedrag wat jy hier uitgewerk het was 200. Dan was hierdie meer, met ander woorde jy sou hier R10 gedebiet het en jy sal die voorsiening vir onhandbare skulde gaan aansuivering gaan krediet het. En as jy dit gaan krediet het, dan sou jy dit by die inkomste deel van die inkomste staat geskryf het. En berede die aansuivering is minder as die vorige jaar. So dit is vir jou 'n aanwinsie. Kom ons gaan skryf gou hierdie op die state in. Dit het ek dan nou so ingeskryf. Ek het sommer die 93 daar klaar ingeskryf want die kans wat daar nog 'n aansuivering vir voorsiening van vir oninbare skulde gaan wees is nie daar nie. OK. Goed, nota 5. So jy sien hierso is nou voorsiening vir oninbare skulde en dit is die actual rekening en hy moet nog meer word met R93 en dan gaan daai bedrag hier, want op die ou einde word voorsiening vir oninbare skulde afgetrek van die handelsdebiteure om vir ons hierdie netto handelsdebiteure te gee. Goed, hierdie volgende transaksie is 'n groot enetjie en ek gaan ook dan nou hier na nommer 11 en 13 stop vir hierdie video. Goed, hierdie transaksie kort inligting. Ek sien hierso is nie nommer 12 nie, ek dink hulle dalk per ongeluk van nommer 11 se inligting saam met dit uitgegooi. Hulle sê die eerste deeltjie gaan oor die vennoot wat addisionele kapitaal in die vorm van toerusting skenk aan die besigheid, of nie skenk nie, gee. R10.000 se toerusting gee hy as kapitaal vir die besigheid. So daai sal ek nou vir jou wys en sommer dit ook op die in finansiële state gaan insit. Dan sê hulle vir jou hierdie inligting. Maar hulle gee niks inligting van dit nie. En met die dat ek daarom die memorandum kom sien, kon ek uitfigure wat hulle eintlik wou gevra het. En dit kom daarop neer dat daar 'n bateverkope was. Die kosprys van die bateverkope is R8000. Die verkoopsprys vir kontant, met ander woorde, hulle het aan die bank betaal, okay? Want dit hierso skryf kontant was R2500. So dis waarvoor hulle die toerusting verkoop het. Die opgelope waardevermindering soos dit aan die begin van die finansiële jaar was, is R4720. Goed, so van die waardevermindering wat ons nou op 'n opgehoopte waardevermindering het, is R4720 toeskryfbaar aan hierdie bate wat ons nou gaan verkoop. Goed. En dan word waardevermindering op toerusting op 10% verminderde saldo metode uitgewerk. Goed, nou ek weet ons het nou al bateverkope gedoen. Ek gaan dit nou weer hersien. Ek gaan bietjie vinniger gaan as wat ek in 'n bateverkope videoetjie gaan. Maar dit is nog ons triekie om nou al jou kennis van dit af ook hierso
in te stel, saam met al die financiële state se aansuiverings. Goed, maar kom ons kyk bietjie daarna. Ek het nou klaar vir ons hierso, sommer die T-rekening soos wat ons geleer het in die financiële state, of in bateverkope, gaan neerskryf. Hierso is het gewoonlik die toerusting, of die bate, of wat ook al wat verkoop word. En aan die rechterkant hierso, het ons dan nou opgelopen waardevermindering van die toerusting, en die bedrag wat ons vir die toerusting gaan ontvang. So, ek wil nou net hier gaan byskryf, en ek gaan hierso werk in so donker rooi pink, en een lichte rooi pink. So ek gaan nou hierso die 10.000 rand wat die asionele kapitaal is, wat die ou vir ons bygedraai het, hierso gaan insit, so dat ek net onthou, dit is iets wat ook toerusting geaffekteer het. So nou, die 10.000 rand, voor ek nou met die bateverkope begin, sal dan nou hierso bygevoeg word, by toevoegings teen kosprys. So ek gaan nou net hierso nummer 11 hier maak, en ek gaan die toevoeging van 10.000 rand, of ons nou dit gekoop het, en of die eienaar dit gegee het as kapitaal, dit is nog steeds een toevoeging in ons besigheid. So dit is ook om hier nie altyd net staan aankoop teen kosprys nie, want die was nou nie aankoop nie, maar dit was een toevoeging gewees. Goed, en dan moet ek ook gaan kyk by Tim, by die kapitaalbydraes, gedurende die jaar, is dit dan nou 'n 10.000 rand hierso vir ons by. En dit was transaksie 11. Goed, voor ons nou by die waardevermindering kom, die bate wat verkoop word, is 8.000 rand kosprys. So in die 62.000 rand, is daar 8.000 rand, wat daarin is, wat nie daarin moet wees nie. So hierso het ek dan 8.000 rand, en ek gaan bate verkoop en gaan debiet met die 8.000 rand. Goed, so dit is die oordrag van my kosprys. So nou gaan dit die toerusting van 8.000 rand uit my boeke uithaal, want dit is aan die teenoorgestelde kant hier geskryf. Goed, nou moet ons weet, dat die bedrag waarvoor ons dit verkoop het, was 2.500 rand. So hier sit die bank kredietbate verkoop by die kant. Dan kom ons nou by die waardevermindering. En ons moet eers waardevermindering op die item wat verkoop word, apart afskryf ook, en dan soos 'n gewone waardevermindering transaksie, en dan moet ons gaan identifiseer dat ons die vorige waardevermindering, soos met aan die begin van hierdie financiële jaar, ook kan gaan uithaal en skuif na die bateverkoop toe. Goed, nou ek gaan sommer die sommetjie hierdie kan doen. Ek noem het sold se waardevermindering. Jy kan verkoop se waardevermindering daar skryf, maak die saak nie. So, hulle sê die kosprys is 8.000 rand, minus 'n waardevermindering aan die begin van die jaar van 4.720. So, dit gee vir ons in totaal 3.280, waarvan ek dan nou 10% moet gaan uitwerk. Hoekom het ek die waardevermindering af gaan trek? Want het is verminderde saldo metode. Wat met ander woorde, ek moet die waardevermindering wat reeds afgeloop het, gaan aftrek en net op die verskil waardevermindering nou gaan uitwerk. So dit is dan 328 rand. Dit gaan dan nou so hierso wees, soos 'n gewone waardevermindering transaksie, soos ons sê het, 328 rand, dit bied hierso 328 rand, en dit gee dan vir ons opgelope waardevermindering hier, en daar is waardevermindering. Goed, maar in daai deelkie ingesluit, is 4720 se waardevermindering, wat aan hierdie item behoort. Goed, so jy gaan nou nie net daai uithaal nie, jy gaan daai uithaal, en die additionele deelkie, van 3, 3, 2, 8.
Goed, dit gee vir jou 'n bedrag van 5048. So ek skuif dan hier 5048 rand. Gaan skuif ek dan nou hierso na bate verkope toe. En dit is dan 5048 rand. Normaalweg maak ek altyd maar net seker dat ek die draawaarde van die item gaan bereken. Met ander woorde, dit is 8000 rand minus hierdie 5048 bedrag hierso. En dit gee vir ons 2952 rand. Die draawaarde van die item. Goed, so ons kan gaan en as ons wil dit so lang gaan inskryf het, maar ek gaan net gou vinnig eers hierdie kant klaarmaak. As jy nou identificeer dat dit is die draawaarde, dit is wat die voertuig op die oomblik vir ons werd is, en ons verkoop hom vir 2500 rand, kan jy sien dat ons 'n verlies van 452 rand maak. Okay, as dit moeiliker is vir jou om dit te identificeer en te sien, dan kry jy hierso 'n saldo van 8000 en jy trek daai tweetjies dan nou van dit af en dan gee dit vir jou die uitstaande bedrag van 2952. Dit is dan nou hierso vir my die verlies van 452. En hierdie rekening sê nou ons dan nie wins met verkoop van 'n bate nie. Dit is dan verlies met 'n verkoop van 'n bate. En dit gaan dan so op die inkomste staat wees. So kom ons kyk gou hierdie. Hierdie is op die inkomste staat. Hierdie gaan wees by nota 6. Hierdie gaan wees opgelope waarde vermindering. Gaan wees by nota 3. Nota 3. Alright, ek dink ons kan gou probeer om 'n bietjie van hierdie goedertjies in te gaan skryf. Goed, hierdie gaan dan wees 452. Ons gaan dan nou ook hierso skryf by verkope teen draawaarde. Met ander woorde, wat is die draawaarde? Ons het dan nou hierso daai R8000 minus die waarde vermindering van 5048 en dit gee dan vir jou daai 2952. Goed, hierdie is nog steeds by nommer 11. Ons moet dan ook daai waardevermindering van R328 insit wat ons so lank op hierdie verkoopte toerusting uit gaan werk het. En dan moet ons net gaan kyk op die proefbalans, wat was hierdie inligting aan die begin van die jaar gewees? Goed, aan die begin van die jaar was hierdie 62000 gewees. Die opgelope waardevermindering aan die begin van die jaar was 22500. En dan trek ek daai tweetjies af om my draawaarde aan die begin van die jaar te kry. Ek moet ook dan nou gaan in hierdie 2500 rand wat ek ontvang het vir uit toerusting wat ek verkoop het. Hierso by bank gaan bytel. En kom ons gaan kyk dan nou gou wat het ons nou al alles ingeskryf. Goed, ons het reeds daai ingeskryf. Ons het hierdie 8000 rand gevat en hierdie af gaan trek en die draawaarde gaan inskryf. Ons het ook hierdie bank gaan inskryf hierso. En ons het die verlies met die verkoop van 'n bate ingeskryf. Dit laat ons nou net om hierdie, dis mos wat dit makliker maak as jy die teerekening getrek het. Wanneer jy hierdie teerekening sal deur by die toerusting, as ook by die opgelope waardevermindering, behoort dit vir jou makliker te wees om dan die finale saldos van nota 3 te kan identifiseer. Maar voordat ek dit kan doen, moet ons net eers die waardevermindering van die oorblywende toerusting gaan uitwerk.
Ek was so met bate verkoop, het ons gewoonlik gesê, ons werk eerst so die nieuwe voertuig of bate wat aangekoop is, se waardevermindering uit, omdat dit die makkelijkste en vinnigste is. Okay? Dan het ons gesê, doen jy die sold en dan doen jy die old. Okay? So die ou waardevermindering kom ons nou by om uit te werk, die ou toerusting wat nog steeds oorblijvend geblei het. Daar is nie waardevermindering wat ons op die nieuw gaan uitwerk nou nie. Van die 10.000 rand se toerusting, wat die Tim ou vir ons nou as kapitaal gegee het, is vir ons gegee op die laaste dag van die maand. So ons kan nie dit in rekening bring en waardevermindering op uitskryf skryf, want dit, ons het dit nou net eers ontvang. Dit het nog die kans gehad om by ons boeke waarde te verloor nie. So vir hierdie jaar gaan die 10.000 nou nie waardevermindering opkry nie, en hierdie is hoe die berekening sal lyk vir die ou toerusting. Goed, eerstens, my kostprys van my ou toerusting lyk nou soos volg, dit was dit, toe ek verkoop, of wat ek al die 8000 rand se item. So my kostprys van die ou toerusting wat waardevermindering op uitgewerk moet word, of die oorblijvende toerusting, is 54.000. Goed, dan het ek opgelope waardevermindering, moet ek gaan uitwerk ook hoeveel opgelope waardevermindering bly oor. So hierdie was die opgelope waardevermindering van al die toerusting, soos het was in die begin van die finansiële jaar, en hierdie was die bedrag van die opgeroepen waardevermindering aan die begin van die jaar op die item wat ek verkoop het nou. So die oorblijvende waardevermindering is dan 17.780. Nou met verminderde saldo methode moet jy kostprys vat, trek af opgeroepen waardevermindering, maal dit met die 10%. En op die ou einde gee dit vir ons 3.622. Ek gaan nou weer eens gaan en ek gaan die 3622 gaan ek soos normaal weg gaan afskryf by waardevermindering 3622 en ons gaan dan nou hier so hê krediet dit met 3622. So ons moet hierdie nou gaan skryf in nota 3 en ons moet hierdie gaan skryf op die inkomste staat. Goed, hier so sit nou op die inkomste staat, waardevermindering, dat ek nou hier gaan byskryf, 328 van dit is vir transaksie nummer 11 gewees met die bate verkope, en die rest van die waardevermindering wat ek moet afskryf, is 3622, en hulle vra eindelijk vir jou by die transaksie nummer 13, vra hulle eers vir jou, om die waardevermindering op die ander toerusting gaan uitwerk. Goed, kom ons gaan kyk by nota 3. Hierso moet ek dan nou by die waardevermindering hierso gaan tel, dat ek 3622 se waardevermindering ook moet afskryf. Ek het so hierso maak die is 11. Goed, en dit geef my dan nou totaal van 3,950. En dis in hakies, en die verkope teen draalwaarde askies moet ook in hakies wees. Ek sien, ek het dit nog nie in hakies gesit nie. Goed, hierdie is nou bietjie tricky. Kom ons gaan balanceer gegaan die T-rekeningkies dat ons die waardes kan identificeer. Goed, ek het dit sommer nou klaar gedoen. Net so vinnige balancering gewees. So met ander woorde, my nuwe saldo vir toerusting, want ek het daai gevat, bygetel en daai afgetrek. Goed, geef my 64.000 en dan het ek hierdie rekening ook gebalanceer deur daai en daai som te tel, my totaal te kry en hierdie af te trek en het gee my nuwe saldo is 21.402 rand. So hierso sit ek dan nou 64.000. Daarso is my finale opgeloope waardevermindering hierdie bedrag en dan trek ek dit nou net af om my draalwaarde aan die einde van die jaar te kry en dit is dit. So dit is dan nou hierdie
nota 3 daarom volledig. Dis dan nou waar ek dan nou gaan eindig vir hierdie videokie. Die volgende videokie gaan ek al die vennootskapsrekeninge doen en die privaat rekeninge nota en dan ook sommer die finansiële state in totaliteit afsluit.